Ons het al baie interessante dinge op Bravo aangevang, maar vandag is die eerste vir my. Ons kuier saam met die mooi maak guru Hannon, en ek het besluit, waar Hannon gaan, gaan ek. Mens, moet ons jou grense verbreed. Uit verskeie oorde het ons gehoor dat dit 'n plek is waar mens die beste pedi en manicures kan kry, want glad Madonna en Robert De Niro is aanhangers van die Bastian Gonzalez naam. En hulle was glo al hier, so wie's ek nou mee te sê? Ek wil vandag baie dinge weet, en in eerste, hoe kry jy dat jou skoene altyd so blank? Hy weet jy, Hannes, jy sal nogal verbaas wees wat 'n ou bietjie politoer kan doen op 'n daaglikse basis. Nee, maar... jy weet.